Hallo almal op TikTok, Sherlock hierso. Net gou vinnig. Hallo Suid-Afrika. Dis vandag Sabbatdag volgens Matteus 28 vers 1. En ek wil gou-gou hierdie Sherlock in sy bek ruk. OK. Baie mense het nou die skokgolwe ervaar van Theuns Jordaan se dood. En hierdie ou wat nou net probeer het om die man in die breinpak en oom Siener van Rensburg se profesie verkeerd te bewys, gaan ek gou-gou in sy bek ruk. Hoekom steek hy sy gesig weg? Want hy is 'n valse profeet. Hy's 'n leienaar volgens 1 Johannes 2 vers 4. Hy wat sê ek ken hom en sy gebooie nie hou nie, daai is 'n leienaar. OK, 1 Johannes 2 vers 4. Hy wat sê ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leienaar en in hom is die waarheid nie. Nou steek hy sy bakkies weg agter 'n vlammetjie sodat julle, wanneer die 16de Desember kom en daai gees van Vader losgelaat is, nou steek hy sy bakkies weg sodat julle hom nie kan herken in die straat nie. Maar Joe Lawrence van Katoo, die man in die bruin pak, sy gesig is altyd oop. Hy's altyd beskikbaar. Ek sê vir jou presies waar ek bly. En nou kom hierdie klomp valse leienaars. Die dooies wat die dooies begrawe van Matteus 8 vers 22, en hulle sê vir julle, Joe Lawrence het geen respek vir julle dooies nie. Wel, gaan lees weer Handelinge 13 vers 46. Want omdat die volk nie glo hulle kan vir ewig lewe nie, gaan ek na die heidene toe. Want julle glo nie in die ewige lewe nie. Julle glo eerder dat julle te gronde moet gaan as gevolg van 'n gebrek aan kennis. En julle dink dat wanneer julle te gronde gaan, gaan julle hemel toe. Ek het slegte nuus vir julle. Openbaring 20 se deur het oopgemaak. En hy gaan nie weer toemaak nie. Maar almal wat na hulle grafte toe gaan, gaan lê en wag vir die oordeel. Maar almal wat gaan luister na die man in die bruin pak waarvan oom Siener van Rensburg van gepraat het, gaan die 1000 jaar van vrede betree. En daar kom 'n storm. En daai storm gaan ons na Libertas toe vat. En daar gaan 'n nuwe gees oor ons uitgestort word. En ons gaan Vader soos een man dien. Eendrag maak mag. Sherlock.